Harassment, sexual exploitation, you name it, vir mans en vrouens, okay? Toe ek gisteraand by die huis kom en bietjie asem skep, toe moes ek nuus skryf wat vir my tot in my core geskok het. Dat dit is nou nie net die vrouens wat getarget word nie, dis die kids. Okay, toe het ek gaan staan en 'n video maak om awareness te create en 'n fair warning te gee vir die persone betrokke. Okay, hierdie is niks te doen met enige iemand wat soos te doen het met gisteraand se live of niks nie. Dit het te doen met 'n heeltemal ander situasie. Maar ek wil hê julle moet hierdie video sien voordat ek gaan begin. Okay, Sam, is jy reg met nommer 1? Okay. So, Sam, ek wil gou-gou hê jy moet net voordat jy speel, ja, ek so klein bietjie, darling. Okay. Kyk hier net, as daar nou een filter is wat my alter ego uit perfectly uitbeeld. En hierdie donker kant van my wat nou uitgekom het. Soos display tot die 100% akkuraatheid wat dit doen, is dit hierdie ene. Soos julle weet, het ons 'n paar sterk gevreetjies hier op die platform wat nie net die vrouens teister nie. Maar toe het ons nou uitgevind, of toe het nou gekom, dat ons 'n paar van julle het wat sommer die kinders kom teister. Die kinders kom leed aandoen by hulle huise. Kyk hier, as jy my nou just wil hê, moet jy nou gaan vir die kids. En nog steeds gaan vir die kids. Na alles wat jy hulle deurgesit het, al klaar. Kyk hier, ek en jy gaan bamba, skat. Vir jou is ek nie fucking bang nie. Vir jou is ek niks bang nie. Vir jou kyk ek neer. Vir jou krap ek so van my skoen af, asof jy die grond is waarop ek nou net geloop het. Kinders is off limits. Jy behoort dit goed te weet waar jy sit. But still, wil jy jouself sterk gevreet hou en dit gaan doen. Ek hoop jy is prepared vir wat kom. You ain't gonna like the results. Hoe fragile moet jou ego nie wees? En hoe broos moet jou selfbeeld nie wees om 'n ou kind te gaan target om jouself bietjie sterker te laat voel nie? 'n Magtelose kind te laat voel, laat dit leed aan te doen om jouself bietjie mighty te laat voel. Haai eerder. Pateties. Maar kykie, vir jou gaan ek sien baie, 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 baie gou. Baie, baie, baie gou. Jy het aanhou en aanhou en aanhou probeer met jou kak. And now it's our turn. Nou is dit my beurt. Nou is dit ons beurt. En wanneer dit kom by vrouens en kinders wat abused word, sal ek my bek rek tot 'n lengte van daar. En ek sal fight tot my hande bloei om vir daai mense op te staan wat nie 'n voice het nie. Ek, ja. So, ek sien vir jou baie gou, my skat. Trek maar jou sokkies op. Want waar jou voetjies volgende gaan loop, gaan daai skoentjies wat jy aan het so elke dag te fragile wees om daai potjies te sustain. Toodaloos. Okay, laat sy net. Is dit jou foon wat lui, Chom? Smiles, ek actually soos commend jou dat jy daai shit raak gesien het. Ek wil net sê soos as ek begin fidget met julle, weet ek's either in my moer en fucking beyond the level of recognition kwaad, soos anxious of ongemaklik. Okay. So die video, Verushka, hierdie video is nie vir jou gemaak nie. Maar dis weird hoe die lewe uitwerk dat Daai video gepost was oor iets en iemand heeltemal anders. And then you came along and you gave us the door for this live today. Okay. So in a nutshell, daar was vanoggend 3 ure live. Ons almal het gesit en kak praat. Ons almal het gesit jokes maak soos the usual. Okay? Toe het mevrou Sterk Gevreet, sy's een van hulle, Verushka Steenkamp. Toe het sy ingeskraal. Ek gaan niemand in my boks toelaat nie. Maats, asseblief, laat dit uit. Ag, sort dit uit. Toe het sy ingeskraal. Kyk, ek gaan nie 'n moordkuil van my hart maak nie. Ek gaan ook nie enige doekies omdraai nie. Ek hou fokol van haar nie. Absoluut niks nie, veral na sy ons victims en my en almal anders kom disrespect het in my live gister toe die live oor sexual abuse. Dat ek haar regverdige, menslike, ordentlike kans gee om haar storie te kom vertel. En wat het sy gedoen? Sy het my so gewys. 'Cause dit was persoonlik. Dit was 'n fuck you vir al die victims. Dit was 'n fuck you vir vrouens. Dit was 'n fuck you vir sexual assault victims. Dit was 'n fuck you vir elke liewe victim op hierdie platform, including mans. Okay. Anyway, moving on. Daar het 'n geveg uitgebreek. Ek sê ons gaan kom nou by die actual feite. Dit het my 'n rukkie gevat, maar ek het dit net so reg gekry, want as jy passionate vir hierdie, dan maak jy shit gebeur in rekordtyd. Anyway. So, toe het sy ingeskraal. Ek het net gesê ek gaan nie nou met hierdie kak deel nie. Sy en Ara het bietjie van 'n exchange gehad van woorde en sy het toe die verskriklikste ding wat ek in 'n lang tyd beleef het. Okay? En Christian, jy vat die hele fucking koek op hierdie platform met fucked up goed wat uit jou mond uitkom. Maar Verushka, jy het vanoggend het jy eerste prysie gewen, skat. For the most fucked up person, fucked up woman on this platform that I've ever encountered in my life. Okay. So, baie spekulasie, baie vingertjies hiernatoe, baie vingertjies daarna toe. Anyway, bottom line straight, sy en haar geel bek chommie, en ek sê dit nou straight, blameer vir Ara. Skep 'n narratief wat nie waar is nie. Draai die hele situasie dat dit nou weer klink asof dit nou alweer Ara is wat either lieg, wat either die situasie draai en dat hulle tweeetjies fucking onskuldig is en dat sy niks gesê het nie. As is tradition. Okay. So ons gaan begin so. Kan jy asseblief, ek gaan nie dadelik speel wat actually gebeur het nie. Ek wil hê julle moet eers een ding hoor en let mooi op. Ek wil hê julle moet hoor wat volgende gespeel word. Julle moet baie mooi luister wat uit haar mond uitkom. And then we go from there. Is julle reg? Luister baie mooi. Sammy, jy kan maar nommer 2 speel, asseblief. Hierdie was nou, ek neem aan, vanoggend toe die ding hard gehuil het en nou weer victim gespeel het. Dis die live vanoggend gewees. Hoor mooi wat sy sê. Sit hard, Sammy, asseblief. Ek weet nie hoekom moet ek nou so hard gestraf word nie, want ek meen, wat kom uit jou mond uit, Ara? En jy gaf my kom green screen, ek het ook die screenshot. Kom green screen en gaf my wat ek daar gesê, jou kinders ook. So wat het jy eers van my kind gesê, Ara? Hoekom het ek retaliate, maar nou is ek die poes gerus? My vraag is net, het jy of het jy nie dit oor Nee, ek het nie. My comment was vir jou kinders ook. So waar is die recording? Wat het hy eers gesê? Hoekom het ek gesê ook? Dis wat ek vra. Maar nou is ek die poes. Gerus is ek die poes. Ek sal nou 'n groter poes as Ara wees. Ek vra vir jou, jy wat so slim is, Daily. Waar is die recording? Hoekom was my ek het die screenshot gekry. Ek wens dit vir jou kinders ook. Hoekom sal ek ook sê as ek 'n stelling maak? Want wat het jy eers gesê, Ara? Maar niemand sien dit nie, want Ara is mos fucking klein liewe Jesus, né? Nee? Gerus. Ja, Zaan, wat nou? Wat nou, Zaan? Wil jy nou fokol sê nie, Zaan? Dis baie fucking vieslik. Die vorige comment was verkrag, jou kinders ook. So ek het gewens sy kinders word ook verkrag, want ek is so kakmal. So Sammy, mag ek Sammy, nie retaliate nie. Skip, Nou is ek Sammy, chommy, skip chommy, gou nou twee, sien julle net wat sy skip gesê gou het, twee want jy sekondes was terug, want jy het Ara, ek sien jy wil inklim. Wil jy iets sê? Ek wil jou asseblief, ek sal jou inlaat. Maar I need you in the comments for this one, darling. You can climb in when it's time. Ek gaan nou weer uitklim. Gaan gou terug en dan speel jy weer die gedeelte, yes girl, waar sy sê kinders ook. Ek wil gou vir julle iets wys. Maak my groot maak asseblief. Want kom ek wys jou hoe lieg die vet poes. Ara, soos My gedeelte, ek gaan speel gou daai gedeelte terug. Ek kom daar met Chom, okay? Nee, ek weet, maar jy kan dit weer wys. Ek wil net gou iets wys. Speel gou. Ook. Hoekom sal ek ook sê as ek 'n stelling maak? Want wat het jy Okay, gister pause. gesê, Ara? Maar niemand sien Stop. dit nie, want Ara Okay, nou kyk gou-gou hier. Okay. So kom ons hardloop gou-gou deur dit. Ara, Waar het sy Ara, ingekom? luister, sorry Chom, ek kom daar, my mens. Ek kom daar. Ek het alles in die sequence. So moet ek dit nie wys nie. Nee, soos ek het al hierdie goed ingewerk. Asseblief, my chom. Gaan jy This one's sal for the jy kids. het jy 'n recording waar hierdie comments agter mekaar volg wat jy gaan wys, dat jy Yes. kan fisies wys dat dit binne Yes. 30 40 sekondes agter mekaar gevolg? Yes. Okay. Ek wil net eindig, sy huil nou. "Alright," sê my ma, ek staan daarby. Jou dooie ma se bloedpoes. Doen iets omtrent dit, jou vet fok. Anyway, okay. Okay, julle. Wanneer ek klaar is, dan gaan ek daai man let loose oor hoe hy voel daaroor. Maar vir nou vra ek baie mooi vir almal. Geen mense in my boks nie. This one is mine. Okay, so kom ek sê gou-gou, Verushka. Wat jy nie van my weet nie, nê. Ek is 'n baie nice mens, baie empathetic, nogal sensitief op tyd. Eerder kan reckless en onverantwoordelik ook wees, kan baie foute maak en ek het 'n vuil bek aan my. Maar een ding wat jy nie van my weet nie. Ek is net so groot poes soos Ara as ek wil wees. En vandag is jou beurt. Vandag is jou fucking beurt, girl. Maar ek kies om dit nie te doen nie, weet jy hoekom? Because I want to be a better person. Kyk, ek gaan vir julle nou sommer van stryd van voor af sê. Ek het goed vanoggend. Ek het die rook uit haar gevloek. Ek het fucked up goed vir haar gesê. Ek het so uitgefreak mentally oor wat sy gesê het oor daai kinders. Maar ons kom daar. Ek het 'n dood op haar gewens. Ek's eerlik. Was nie reg nie. Ek staan nie by dit nie. Ek wens nie die dood op haar nie. Ek staan nie by dit nie. Maar wat ek wel by staan is, jy's 'n ongelooflike siek, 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 siek mens. Anyway, ek wil net om verskoning vra aan die platform, nie vir jou nie, Verushka, vir die mense wat daar in die live was en wat hierso sit, vir my vieslike taalgebruik. Ek try regtig bietjie beter wees elke dag van wat ek laas was. En gisteraand het ek nou ongelukkig weer teruggegaan tot die version wat julle gesien het. My ou version. But I don't give a fuck because you know what? Dis kids wat my so getrigger het. Anyway, so die volgende recording wat julle gaan sien. Ek gaan gou vir julle eers, Sam, sit nommer 3 op. So hierdie is die comments wat sy gemaak het in die live. Okay, ons gaan eers die comments sien. Sy gaan dit green screen. Daar's twee screenshots met drie comments wat gegreen screen gaan word. Die tweede ene is obviously hoekom ons hier is. Sammy, ek weet nie, ek hoop, o, ja, ek gaan dit net wys. Wys die eerste een asseblief. OK, hulle het ek jou net so kyk daar, ek gaan gou-gou vir julle lees. OK, nee, gaan na die vorige enetjie toe, want hier is die tweede een asseblief. Wys eers die vorige ene. Die een met die twee comments. Sorry julle. Gee haar net 'n oomblik. Julle moet maar julle wyntjies en julle brandetjies en julle biltongkies en julle koffietjies met julle maar nader trek. Cause dit gaan 'n rukkie wees hierdie live, want ons gaan deur baie dinge hardloop. So, ek gaan vir julle nou twee screenshots eers wys voor ek vir julle die video's gaan wys en die recordings gaan wys hoe dit afgeloop het. So, hier is die eerste twee comments. Jou vroue cha wat se poes ook. Dis wat sy vir hom sê. Toe, jou twee kleiner se poes, jou twee klein kykies se poeste ook. OK? Dis wat sy eerste gesê het. Gaan na die volgende een toe asseblief, Chom. And that's why we're here today. Hallo almal. Sorry julle, ek gaan nie comments lees nou nie. Graag wens ek iemand verkrag hulle. Vorige comment, jou twee klein kids se poeste ook. OK? So net om daai comment te lees, dink jy, o shit, as sy sê ook, beteken dit she's just retaliating and saying the same thing back to the person who said the same thing to her, right? That's the narrative that's been spun. Maklik om te glo. Nee, Christian? Ek gaan dit post en ek gaan vir almal wys hoe daai Timo lawyer nou weer die storie verdraai. Nou ek gaan vir jou wys wat die regte storie is vir julle almal, okay? So, daai comment het vir my insane gedryf. Okay, so die eerste recording wat ek gaan speel is een sonder die comments. Ek wil hê julle moet, ek het dit van Werno se live af gaan screen record. Okay. Daar's geen comments daar op die eerste een nie. Daar's 'n rede vir dit. So kyk hom eerste, luister wat gesê is. Die volgende een wat kom is waar die comments in mekaar vloei. Die rede hoekom ek eers een speel sonder die comments is omdat die screen recording pages as ook Arra se recording toe hy begin record het, het nie die deel gehad voor sy ingekom het nie. Ek wil hê julle moet dit sien waaroor ons gepraat het, hoe rustig ons was, wat gesê is en hoe alles afgespeel het, sodat julle die waarheid kan hoor. Want Arra is mos altyd die poes, né? Arra het dit gedoen, Arra het dat gedoen. Maar een ding wat daai man nog nooit gedoen het op hierdie platform nie. En julle almal kan hier sit. Hy het al blou moord gevloek. Hy het al mense se ouers doodgewens. Ek stem nie saam met dit nie. Ek sê mos ek het dit ook gisteraand gedoen en ek vra om verskoning vir dit. Ek staan nie agter dit wat ek gesê het nie. Maar een ding wat daai man nog nooit gedoen het nie. Nie waar ek was nie. Nie wat ek ooit in my lewe gehoor het, is daai man wat enige iets oor 'n kind sê nie. Bewys my verkeerd. Speel vir my asseblief nommer 5. Sit back, relax, enjoy the fucking truth. Dankie, Sam. Sit hard. So, skus, ja, pos gou-gou, Sam. Ons kan nie die mense se name sien nie. So in hierdie live is Werno, hy is die host. Dis ek, dis Ara. En dis 'n girltjie, oulike dametjie Lemmy. Dis alweer in die live gesit het. So hier's voor Verushka ingekom het tot na sy ingekom het. Sonder die comments, laat julle die hele sequence van Christian Geel back sê mos vanoggend op sy live. O nee, hulle post net die stukkietjie wat daai comment is. Hulle post nie die recording voor of na of enigiets nie. So toe het ek jou guns gedoen, geel back. En die hele live, die hele sequence, ons het nie nodig om die hele 5 ure live te speel nie. Maar ek het hierdie gaan doen voor en na. Speel, dankie, Sammy. Skip hom o, ja. Sit hard, girl. Jy's gemute, Sam. Vir jou. Skip terug, skip terug, skip What terug. the fuck? Is dit tel in Okay, so. Kantonees? Ja, hoor vir jou. Kantonees. What the fuck? Is dit tel in Chinees? Luister mooi. Ek weet wel hoor. Ek wil like eintlik so ek weet nie alles voor dit. Ons luister na Dani se live. Dis wat hier gebeur. My lewe gevat. Okay. Hoe so nice mense is. Is dit? Het jy nie gesê jy wil Gerlie spyker nie? Sjoe. Maar dit is scary hoe Sorry, die mense fucking nou Gerlie, weet ek wil betrokke wees. Maar the truth is the truth. Here, hoor vir die een nou. Almal spring nou op die bandwagon en almal bel mekaar en almal Wie is like Celeste? for the resties. Ek het nie tiete nie, so ek kan maar aanhou praat, die soep fok. Nou, jy is Nee, wag, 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 wag. Wag, wag, wag. Ek ruik haar hele stink pistoes hierso in. Okay, ja, jy kan met daai deel, Ara, ek gaan nie met dit deel nie. Pos gou Sam, pos gou, pos gou, sorry, Dani. Ek Okay. So daar kan julle hoor, ons is besig om iemand anders se live te luister. Ek sê clearly daar. Kyk wie kom hier ingeskraal. Ara sê wag, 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 want ek wou haar blok. Ek sê daar, jy kan met dit deel. Ek wil nie daarmee deel nie. Luister mooi wat uit Ara se bek uitkom. Sy wat so sê, wat het Ara eerste van my kind gesê? Hoekom sal ek net dit sê? Ek sê maar mos jou kinders ook. Onthou jy haar live vanoggend? Onthou jy die eerste recording wat gespeel is? Wat het Ara eerste van my kind gesê? Luister mooi, wat het hy van jou kind gesê? Vir Ruska, vir Puska. Sê dit vir jou. Sorry, sorry sy rus. Haar rus poes. My hartjie, nee, dan trek jy dit in jou ma se bloedpoes in. Okay, Veruska, fuck off, jou sleg hoer. Ten minste het ek 'n ma, jy nie, poes. Luister, ek wil net weet hoekom lyk jou nippels soos fucking papsak se en Here het papsak jou uit haar poes uitgedruk, jou fucking klein hoer. O, Wat jy was vanmiddag, so jy moet maar die punch. Nee, wag, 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 wag. Wag. Jou twee klein kietse poeste. Ooh, is dit? Wag, pos, Sam. Pos, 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 Jou pos, sleg pos. hoer. Pos. So julle kon gehoor het, ons luister na Dani se live. Sy skraal in. Ek wil haar dadelik blok. Ara sê nee, wag. Hy begin haar vloek. Hy het fucked up goed vir haar gesê. Maar wat hoor julle daar? Hoor julle hy sê iets van haar kind? Of hoor julle hy lees 'n comment onder? Soos ek sê, die tweede recording wat kom is met die comments. Ek wou net gehad het julle moet sien wat voor die tyd gebeur het sodat daar nie weer 'n narratiefie geskep word dat ons net 'n stukkie vat daarvan om onsself te laat onskuldig lyk nie. Het julle gehoor Ara sê enigiets oor daai vrou se kind voor hy daai comment gelees het? Jou twee kietse poeste ook. Het julle gehoor hy sê iets van haar kinders? Het jy gehoor enigiemand sê iets van haar kids? Nee. So Verushka, you made the first comment about kids. Speel aan, Sam. Ekskuus. En daai nee, daai gaan my glad nie trigger nie. Dit wys jou net wie en wat sy is. Jou ma verdien die dood, jou sleg hoer. Bly jou kind by jou, Verushka, of is bly jou kind by die pa? Hoor gou mooi, gaan dit weer sê. Hoor gou mooi. Jou ma se dooie poes en sy verdien om te vrek. Fuck you. Jou sleg hoer. Nee. Moet jou blok nie. Ek dare jou. Ek dare jou. Klim in die boks en sê daai woorde vir my wat jy nou net gesê het in die comments. Wys my jy die ballas om dit te doen. Kom vir Puska. Ek dare jou, klim in die boks en repeat daai woorde wat jy nou net gesê het. Kom sê gou-gou hierso. Kom sê gou-gou in die boks vir my, my kinders se poes. Ek dare jou. Pause gou, Sam, pause gou-gou. Ek dare you. Pause Ek gou-gou. dare So op die punt het sy nog net gecomment of ons het nog net gesien sy sê jou twee kids se poeste ook. Hy sê vir haar, kom klim in die boks, kom sê in my gesig vir my, my twee kids se poeste. Up until this point, that is all that was said. Speel verder, Sam. Hoor nou wat gebeur toe. Sammy is gemute en jou kamera is af. Okay. Mooi luister, mooi, guys. Nie hierdie pallas. Net soos ek gedink het, jou fucking hypocrite. Wat het sy